Een hartelijke goeie môre, geliefdes in die Here Jesus Christus. Dit is 12 Oktober en ons het die voorreg om weer vandag stil te raak rondom die woord van die Here met ons korrels waarmee ons hierdie week begin. Ons vraag en antwoord waarmee ons begin is vraag 47 van die Heidelbergse Katechismus. Is Christus dan nie by ons tot aan die einde van die wêreld soos hy beloof het nie? Dis die vraag wat ons vandag vra. En die antwoord daarvan is, Christus is waaragtige mens en waaragtige God. Na sy menselike natuur is hy nie meer op aarde nie, maar na sy godheid, majesteit, genade en gees, wyk hy nooit meer van ons nie. As ons nou na die woord van die Here toe gaan en ons kyk onder andere Matteus 28 vers 20, dan staan die volgende daar, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Nou, geliefdes in die Here Jesus Christus, hier word nou 'n stelling gemaak dat na sy menslike natuur, Jesus Christus het twee nature gehad. Die ene is 'n menslike natuur en die ander is 'n goddelike natuur. Maar hy was volwaardig mens gewees. Hy was mens wat emosie getoon het, wat gehuil het, wat honger gehad het, wat dors gehad het, wat moeg geword het, maar hy was ook waaragtig God. Nou sy menslike natuur en sy goddelike natuur kan nie van mekaar geskei word nie, want anders was dit twee verskillende types mense gewees. Maar na sy mensheid, sy menswees, het aan die kruis gesterf. Hy wat waaragtig mens was, sonder sonde, het die sonde van die mens aan sy liggaam kom dra. En hy het vir ons sonde gesterf. Maar hy het opgestaan en hy leef. En hy is nog altyd, van ewigheid af tot ewigheid, is hy God, saam met die Vader en die Heilige Gees. En daarom, as ons na hierdie vers kyk in Matteus 28 vers 20, en Jesus sê, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld, dan beloof God in Jesus Christus, maar hy los ons nooit nie. Tot in die volleinding van die wêreld, tot die dag wanneer die wederkoms plaasvind, wanneer Jesus Christus sy kinders kom haal, is God met ons. Maar daarna, tot in ewigheid, is ons met hom. Hoe wonderlik is dit, dat ons daardie belofte en versekering het, maar God wyk nooit van ons nie. Ja, hy het gesterf aan die kruis, Jesus Christus, na sy mensheid, sy goddelikheid het nooit gesterf nie. En daarom kan ons vandag bely en sê, ons glo in Jesus Christus, wat ook gesterf het, maar opgestaan het, en wat waarlik leef. Kom ons maak dit ons belydenis in hierdie week wat kom en weet, God wyk nooit van ons nie, en hy is met ons. Amen. Ons almagtige drie-enige God. Dit is vrae soos vandag wat baie dikwels vir mense moeilik is om te verstaan en dit maak dat hulle begin twyfel. Dat mense begin wonder, maar hoe werk dit? En ja, in 'n mate is dit te groot vir ons verstand, maar aan die ander kant besef ons U is God, en soos Filippense 2 ons geleer het, Jesus Christus, U het Uself ontledig om minder te word as wat U was. U was God gewees, maar U word mens, 'n dienskneg, om vir ons sondes in die kruis te sterf. En dis daar die mensheid wat gesterf het, nie die Godheid nie. Dit wil ons bely vandag, dat U woorde nog steeds geldig is, dat die feit dat U in die kruis gesterf het vir ons meer rede gee om te bly glo
in die waarheid dat U is met ons. En daarom wil ons bid vir elke gelowige. Ons wil bid vir elke een wat vandag deur moeilike tye gaan. Ons wil bid vir die boer daar in Senekal wat gevange geneem is oor alles wat daar gebeur het. Maar ons wil ook bid vir wat Vrydag by die hof gaan gebeur. Here, ons weet nie. Ons het geen beheer daaroor nie, maar U weet. En daarom wil ons bly bid en vra dat U ons ook sal wys wat is reg en wat is verkeerd, dat U ons sal wys watter pad ons moet stap. En dat U ons ook die geleentheid sal gee om as Christene U te bly dien. Ons bid vir elke boer wat in die aand aan die slaap raak en hulle is bang, hulle vrees vir wat gaan gebeur. Here, ons is nie klein gelowig nie. Maar daar is soveel geweld wat gepleeg word teen boere en die ongelooflike agressiewe manier waarop boere en mense vermoor word. Ons vra dat U hulle elkeen sal beskerm. Beskerm ons hier in die stad ook, want in die nagte skree die alarms en mens hoor van hier en daar was 'n inbraak en het gebeur alles hier rondom ons. En dit is ons gebed dat U ook elkeen van ons in kalmte sal laat slaap en in vrede aan die slaap sal laat raak, omdat ons ook weet U is met ons. Ons vra dat U ons elke een sal toevou in U liefde, maar dat ons U genade sal leer ken en sal weet dit is die volle waarheid. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie voorspoed en baie sterkte vir die dag wat voorlê. Totsiens.